Hallo julle, ek is Johan C. Venter en welkom hier agter die verhoog by Classics is Groot. Ons is nou in die blou kamer wat dan nou eintlik die green room is met al die kunstenaars hierso. Hierso kan jy enige ietsie kry om te eet en te drink. Almal sit hierso en ontspan. So kom saam met my, dan gaan wys ek julle 'n bietjie hoe lyk dit agter die skerms. Hier is ons fisies agter die verhoog by Classics is Groot. Soos wat julle kan hoor, is die orkes besig om hulle instrumente in te stel sodat alles perfek is vir net as 'n konsert. Kom kyk 'n bietjie, dan wys ek vir julle hoe dit hier lyk. Natuurlik 'n massiewe verhoog wat baie lekker is. Hierso is dit nou. Hierso is julle op die verhoog, iets wat nie baie mense beleef nie. Maar dit is my baie lekker om dit vir julle te wys. Hier is die bekende Phantom of the Opera chandelier wat uit die dak uitgesak is en daar staan John Foos Oosthuizen, natuurlik een van die musikale genieë agter Classics is Groot. Hierso sit ons hele simfonieorkes. Hierso is, ek dink, iets soos 40 van julle. Is julle 40 wat hier op die verhoog is? Sorry man, wat is jou naam? Ek is Brendan. En wat se instrument speel jy hierso? Hierdie is 'n soprano saksofoon, maar jy weet baie mense kry hom verkeerd. Hulle dink is 'n klarinet, maar want dit is reguit. Maar soos die ander saksofoons jy kan sien, hierdie is maar gebuig. Hierdie is net 'n reguit saksofoon, soos 'n soprano saksofoon. Hy is hoog. En hoeveel van die simfonie mense is hierso? Ek dink ons is omtrent so 50. Ek dink ook so. En dan het hulle natuurlik vir Eddie Clayton wat een van ons beste dirigente is in die land wat daar voor staan en hy lei ook Classics is Groot. So kom ek gaan wys julle 'n bietjie waar die mense regmaak vir Classics is Groot. Nou hierdie is wat die kunstenaars in die bedryf noem mic land. Hier kry hulle al hulle mikrofone, hier kry hulle al hulle in-ears wat hulle sommer noem hulle ore. Hier agter staan Sean, hy is in beheer van al die gitare, so hy maak seker dat wie ook al hulle gitare het wat hulle nodig het. Hierso sien jy alles op die skerm, hier is al die belangrike inligting rondom tegniese aspekte, almal met hulle mikrofone en sonder hierdie deel van die konsert gaan jy niemand hoor sing nie. So dit is baie belangrik wat hierso aangaan. As jy net hierso saam met my sal stap, hier doen ons al die hare van al die kunstenaars. Jy sal sien, hier is ons nou 'n paar kunstenaars alreeds. Van ons orkeslede, van ons koorlede. Hier is ons nou nie 'n bekende gesig nie, maar ons gaan dalk nou 'n bekende gesig sien. Ons het wel vir Didi Oosthuizen hierso wat al die musiek hanteer van hierdie spesiale vertoning. So kom ons gaan 'n bietjie uit en dan stap ons na van ons agter die verhoog areas toe. Corlia Botha het natuurlik 11 rokke wat sy aantrek gedurende Classics is Groot en daarom is hierso quick change areas met klomp dames wat hulle spesifiek help om vinnig as moontlik uit hulle rokke uit te kom. Daar is so min meisies in hierdie vertoning en vroulike sangers dat hulle letterlik kom van die verhoog af, hardloop hier in as julle sou gou wil kyk hoe lyk dit hier binne. En dan word daar rokke aan hulle lywe gesit so vinnig soos wat 'n eier op 'n bonnet in die Karoo bak. Hallo dames, hoe gaan dit met julle? Wie trek julle almal aan hierso? Wie is die meeste in hierdie area? Taryn en Corlia en Monique. En is dit challenging? Is dit moeilik? Is dit erg? Baie. Ja. Maar hoe is die kunstenaars? Is die kunstenaars gaaf? Is hulle behulpsaam? Awesome, awesome. Oh, great. Dankie julle. Sterkte met julle vertoning, hoor. En dan hierso stap ons nou na een van die laaste lokale toe en dit is nou waar die make-up gedoen word. Hier is dit chaos hier binne. Maar hier is ook 'n paar bekende gesigte. Ons gaan nou iemand hierso gryp. Kom ons gaan praat sommer met Armand Oukamp. As julle sal instap. Yes. Lekker gesellige atmosfeer hierso. Armand, sê vir my, hoe gaan dit met jou? Ek word gepaint. Hy word gepaint. Nie dat hy dit enigstens nodig het nie. Jy weet, Sorry het hom een van die 40 mooiste mans in ons land aangekondig. So, hoekom word jy gepaint? Dis seker maar net vir die kamera. Ja, kom ons sê maar so. En vertel vir Afrikaans.com, hoe lyk jou Afrikaans, Armand? My Afrikaans lyk kleurvol. Wat is 'n goeie antwoord? Ja, my Afrikaans lyk ook nogal kleurvol. Wie sien ons nou nog? Hier het ons vir Corlia. Corlia, kan ons vinnig vir jou hallo sê? Ons hoor jy trek 11 verskillende rokke aan gedurende hierdie vertoning. Is dit 'n uitdaging? Dit is taaf. Ek hardloop in sulke letterlik hakke rond agter die verhoog. Dit is taaf. Sy het nie net 'n sangtalent nie, maar sy kan ook in hakke hardloop, dames en here. Nou kom ons los hulle uit dat hulle reggemaak vir die vertoning en dan sien ons hulle op die verhoog. Dankie dat julle saam met ons agter die verhoog by Classics is Groot gekuier het. Hierdie is definitief een van die hoogtepunte op vanjaar se kalender. So as jy nie vanjaar hier so is nie, maak seker jy kry jou kaartjies vir volgende jaar se Classics is Groot 2018. Bye bye julle. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.